Woorde wat slat soos hamer. De twee Albertse van Springbok is deel van een dichtersgemeenskap in Stellenbosch, wat gedigte skryf wat sommige mense sal het voel, hulle is in die kop of in die hart moet iets zwaar getref, en dit is juist die impak wat hulle wil hê. Maar ek is deel van hierdie ding in Stellenbosch, dis in Zing Poetry, en is quite fantastisch. Ek het dit in my eerste jaar ontdek, en toe het dit my nogal baie aangespoor om te begin skryf. Ek skryf nie meer oor jou nie, want ek skryf oor obvious goed, behalwe liefde, I guess. Slegs politiek, skynheiligheid, seksualiteit. Alles waaroor ek nie meer 'n fok worry. Breitenbach het een keer gekom en sing toe, en toe sê ek soos, fok het, ek moet my werkie doen, want die is amazing mense wat hierna toe kom. Vooral omdat ek van die min Afrikaans sprekende digters is daar, sit nogal flippin' cool. En baie keer, vooral by poetry slams wat ons doen, wanneer ons nou competities het, soos hierdie jaar, vooral by woordfeest, toe was ek die enigste ou wat Afrikaans gedoen het, en dit was nogal flippin' cool. Ek was hier op school, en ek het actually 'n flippin' nice schoolervaring gehad. Baie goed met die onderwijsers oor die weg gekom, en vooral my Afrikaanse juffrou, juffrou Tiaart, het my nogal 'n groot liefde vir Afrikaans gegee. En vooral vir poesie, ek meen ons het die ou legendes gedoen vir Eybers, vir NP van Wyk Lou. Afrikaans is maar die taal waar ek groot geraak het. Afrikaans is die taal wat ek hier geleer het. Springbok het nog 'n baie spesifieke tipe Afrikaans. Hierdie Afrikaans klink hier soos jy weet die Pretorianers en of die Kaapse mense of iets soos dit nie. Ons het 'n baie skerper klank aan hom in 'n mens in. En ek het ook gehoor mense hoor die klanke baie mooier in 'n Makwalandse Afrikaans. Afrikaans is ook vir my baie belangrik, veral wat letterkunde aanbetref en wat lees aanbetref, omdat ek mal is oor lees. Dit klink baie pretensieus, maar Marlene van Niekerk se Triomf wat ek gelees het, verskriklik donker, maar fantasties Afrikaans, en ek het dit moer baie geniet. Dat Afrikaans is die taal waarin ek die eerlikste kan wees, omdat ek baie skryf en werk met poetry slam ook self, is dit vir my baie belangrik van hoe die taal klink en hoe ek dit uiting gee daaraan en wat als. Jy is iets soos 'n droom, iets wat gou uitbrand soos beelde, soos gesteelde gelde, soos seks, totdat ek weer die bed oorkraak en jy ontwaak vanuit hierdie waas waar niemand wat voel hoort nie. Afrikaans is nog steeds lewendig en is ryk en ek is op my eerlikste in Afrikaans, en as ek skryf, as ek praat, as ek bid, as ek vloek, as ek wat ook al. Ons kyk hoe shofar se bus verby jaag, ons hoor hoe die Jehovah's klop. Jy soen my voor die vakansie, onder die gesig van Zuma wat hang aan 'n straatlig.